Geliefdes, ons is in Romeine, en wat 'n wonderlike voorreg, en veral hoofstuk 9 tot 11 bly die tema van uitverkiesing vir ons sentraal. En vandag is ons in die laaste gedeelte van hoofstuk 11 en julle kan saam lees daarso vanaf vers 24 tot 36 gaan ons lees in hierdie pragtige dag. Nou, op 'n dieper noot moet ek met julle praat oor soewereine uitverkiesing. En by soewereine uitverkiesing bedoel ons dat God by magte is om uit te verkies volgens sy wil, en dit is die kriteria. Ons word nie uitverkies vanweë maar enige van ons eie geloof, goeie dade, karakter of wat ook al, want dan het ons te doen met voorwaardelike uitverkiesing. Naamlik, dis soos wanneer God verby 'n see van klippies stap en hy sien maar, hierdie een is vir hom tog so mooi. Hy moet hom uitverkies. Hy moet hom kies en in sy sakkie sit. En God het geen mens enigstens iets verskuldig, behalwe om vir ons die oordeel te gee. En dat wanneer hy genade uitstort, dan is dit uit loutere goedheid op grond van sy eie wil. En wanneer ons daai woorde hoor, dan dink ons spesifiek hierso in Johannes ook, aan Johannes 6, vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. Die Vader het die Seun so lief, en is diep bewus van die selfopofferende liefde wat hy so toon aan die kruis. Maar die Vader sou seker maak dat die bloed van die Seun nie verniet verspil sou word nie. En daarom gee hy wat die Vader is aan Jesus, die uitverkorenes, as persent. En dis hoekom hierdie teks sê, niemand kan na my toe kom behalwe as die Vader hom nie getrek het nie. En daai trek kan ons ook vertaal met die woord in Engels compel. As die Vader hom nie na Jesus toe stoot nie, vir hom gee nie. En daar sien ons dat dit 'n 100% aksie van God is, en nie noodwendig ek nooi jou om in die emmer te spring, of ek nooi jou om deel te word nie. Dis soos wanneer ek water trek. Dit is 'n aksie wat 'n persoon doen. Jy nooi nie die water om in die emmer in te spring nie, maar inteendeel jy trek dit. En daai beeld help vir ons baie mooi om hierdie gedeelte te verstaan. En ek dink, wanneer ons met mekaar baie eerlik is oor hierdie teksgedeelte, dan sien julle dat Paulus in 'n spontane doksologie totaal oorneem in sy lewe. Hy gaan oor die diepte en die wysheid en die kennis van God. Jy sien sommer hoe dit in sy hart bokspring. En dit behoort ook vir ons dieselfde te wees. Wanneer jy daai woorde lees, vers 33 tot 36, oor die diepte van die rykdom en die wysheid en die kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordeele en hoe onnaspeurlik sy weë. Want wie het die gedagtes van die Here geken, of wie het sy raadsman as sy raadsman opgetree, of wie het eers gawes aan hom gegee, vir wie hy dit nie sou vergoed, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, en aan hom die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Wanneer julle daai woorde hoor en lees, dan sien julle hoe dit ontplof, want ons vier fees as ons God se goedheid sien, en jy werklik besef dat hy jou met genade gered het. Ons bid saam. Here, baie dankie dat u uit u wysheid en uit u kennis ons gekies het. Here, ons kan nie begryp. Here, ons gedagtes is net te klein om te besef hoe ver en wyd en diep en hoog die liefde van Christus is. Dankie, Here, vir die uitverkiesing. Dankie dat u as ons raadsman opgetree het. Dankie dat u gedagtes in u soewereine handeling ook aan ons geopenbaar het. Dankie, Here, dat aan u die lof en die heerlikheid tot in alle ewigheid behoort. Here, ons sal u lof prys tot in alle ewigheid, omdat u aan ons goed gedoen het. U het aan ons goed gedoen. En ons loof u daarvoor in aanbidding. En ons prys u daarvoor in aanbidding. Jesus, ons Here en ons God. Vader, ons God. Heilige Gees, ons God. Amen.